Dis nie Jeremia nie nie. Ek het hongersnood en aardbewings voorspel. Ek het een keer vir iemand gesê om stil te bly. Ek het hongersnood en aardbewings voorspel. Nee. Ek het nooit gesondig nie. Ja. Jesus Christus. Ja. Mens moet elke nieuwe clue vat as een nieuwe ene. Ja. Jy moet die ander vergeet. Ok, hier is een voorwerp. Ek was diep in die woestijn. Daar was skape naby my. Jesus het aan my verwys. Stefanus het my genoem. Daar was op my laatste hand naby my. God het hier kwaad geword. Dis 'n plek vir mens. Voorwerp. Jy kan my by Horeb, die berg van God, kry. Ek was naby 'n slang. 'N engel het in my verskyn. Moses was bang na by my. Ek is was hier. Die brandende bos. Wel dan. Dit is 6-8. So die dames wen steeds. Ja. Nee, ander wat dit makkelijk so weggee, ek is heilige grond, of jy moet jou sandale hier uittrek, is dit so dit nogal uitgege, hoor jy, dit is 3-3, en ek moet jy sê, 5, dit natuurlijk 5 is, so dit is 3-3, alright, het jylle jylle boekies hier so, Amal het, ja, wat hy het hulle sin al gehad, wat ek al gesien het en gegee het sommer. Ok, maar ek wil net in inleiding, net gaan gauw vraag, kom ons blaai net gauw in die Bybel. Nou openbaring toe, is nog een vraag, waar in openbaring lees ons van die engele wat vir die eerste keer evangeliseer? Kyk, bring maar die ander het sê, dan kyk ons. Wat skies? Wat die engele het evangeliseer. Ja, ek... Dit getuie is wat gaan kom, is jy my besin, Hier is oordele van God. Hopelijk is die klank nou beter. Ok, het iemand al dit op? Vers 6. Is dit reg? Is dit reg? Kijk al wat staan daar so. Openbaring 14 vers 6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg met 'n... Wat staan daar so?
'n ewige evangelie. En wat denk jy dat beteken hier ewige evangelie? Beteken dit 'n ander evangelie, of denk jy dat beskryf net eenvoudig die evangelie? Exactly. Nou, wat denk jy dat beteken die ewig? Ja, dit beteken natuurlik oor die ewigheidswaarde daarvan, dat jy tot in ewigheid heil sal vind as jy glo in die evangelie. Maar hier is van voor die grondlegging van die wêreld af die evangelie. So daar is nie 'n evangelie van die Ou Testament en 'n evangelie in die Nuwe Testament nie. Daar is net eenvoudig die evangelie. So dit is wat ek net in hierdie kort inleiding net vir julle wil voorhou, want kyk wat sien ons baie duidelik raak as ons hierdie boekies oopmaak en dit bestudeer. OK, nou net oorsig, hierdie boekie hanteer nogal baie dinge, dit lyk asof dit baie dun is en baie vinnig kan deurwerk, maar ek meen hy hanteer die hele tabernakel, al die offers, en die hele priesterwyding. So as ons werklik wil, nee, kan ons baie lank hierby stilstaan. Dit is natuurlik, ons wil 'n oorsig daarvan gee, en daarna kan ons kyk of ons in detail in elkeen wil ingaan. So ons gaan dit oorsigtelik hanteer, en dan kan ons teruggaan, sou ons moes, en sou daar nog baie vrae wees. Maar julle, ek is nie gejaagd deur hierdie boekie nie, ek hoop nie julle gaan wees nie. Ons is hier om te bestudeer. Ons is nie hier om te sê, maar ons het al hierdie boek deurgewerk, en hierdie boek, en hierdie boek, en hierdie boek nie. Wat help het, ons het al die boeke deurgewerk, maar ons ken die goeders nie. So, dit is my modus operandi. Ek wil seker maak dat ons weet wat hier aangaan, want baie keer dan lees ons in die Ou Testament, en ons weet nie noodwendig wat ons lees nie. Ons sien nie die merkwaardigheid daaraan nie. So ek hoop, die bedes van my hart, teenoor julle elkeen, is dat julle tot dieper insig sal kry in die Ou Testament, dat julle baie duidelik sal verstaan wat daar aangaan, en dat ons Christus in elke bladsy van die Bybel sal soek, dat ons hom sal raak sien, daar so by die brandende bos waarvan ons nou gepraat het, dat ons God sien, wat met die mens interaksie het, God wat duidelik met die mens kom praat. So dit is net een vinnige oorsig. Nou ons sien daar so in die Romeinse bladsy nommer 1, waar Dr. Willie Kotzee, dit is die oud-prinsipaal van die kweeskool, hy is nou een emeritus predikant, hy bly in die ooste van Pretoria, hy het hier die boekie saamgestel, en hy skryf vir ons hier aan die begin. Hierdie bundel is saamgestel uit 'n reeks aanbiedinge, wat oor 'n aantal jare in verskeie gemeentes aangebied is as 'n verootmoedigingsreeks. Meer ek my in hierdie skrifgedeeltes ingegrawe het, hoe kosbaarder het dit vir my geword. Kyk hoe mooi Ou Testament, meer en meer kosbaarder. En as 'n afgetrede predikant skryf hier die woorde, ons kan altyd dieper en dieper leer in die woord van God. Dit het in my 'n groeiende waardering gewerk vir die eerste grondslag bedienaars van die woord, nuwe protestantse, evangelies gereformeerde kerk. Nou daai nuwe protestants, die nuwer lidmate, dit was ons kerk se naam gewees. Ons was die nuwe protestante kerk gewees in Afrika. En toe was dit later verander weens verwarring, omdat ons ander gekoppel word in die PPK en die APK. Ons was die nuwe protestantse, ons was nie daai deel van daardie groep gewees nie. En die naam evangelies gereformeerd het baie duidelik vir ons uitgebeeld, wat is die boodskap van die kerk? Ons is die evangeliese kerk gegrond op die gereformeerde skrifbeginsels. Okay, net so vinnige lering. Dit druk vir my die grondslae fundamente vir die kerk of gemeente van Christus op 'n besondere manier uit. Dit verklaar vir my eweneens die viervoudige boodskap wat aan die kerk bely word sedert die stichting in 1944. Daarmee word die boodskap van die Bybel nie verskraal tot vier onderwerpe nie. Inteendeel, ons verstaan van die skrif is juis oortuig dat hy die volle boodskap van die woord van God saamvat. So, ek onderbreek net gou.
Ons kerk het 4-ledige boodskap. Dit is Jesus red, Jesus heilig, Jesus genees en Jesus kom weer. En dit is vir ons opsommender wys die boodskap van die Bybel. So wat hy nou juist hier sê, ons vat nie net 4 aspekte en daar is ons niks wat anders mee gepreek word nie, maar ons meen dit is juist die opsommender boodskap van die Bybel. En al die boodskappe in Gods woord kan uiteindelik in hierdie 4-ledige boodskap ingesien word. Men die Ou Testament verwag Jesus. Die evangelies wys na Jesus en openbaar Jesus. Handelinge wys die uitlee van Jesus in die vroeë kerk. Die sendbriewe verklaar Jesus en sy evangelie en openbaring verwag hom. So alles sentreer uiteindelik rondom hom en sy boodskap. Okay, in die tabernakel het ons die vooraf skadubeeld van Christus. Dit is terselfdertyd die model vir die kerk van Christus. Dit is aan hom wat ons gelykvormig moet word. Dis die doel van hierdie boek. Net so met die offers. Die samenstelling en uitleg daarvan beeld vir ons die volle versoeningsweg uit. Of uit Paulus' woorde die volle raad van God. Kom ek stop net daar, so kom julle achter, ons gaan baie moet stop. Kan julle achter gekom, dit is een geleerde man wat hierdie geskryf het. In diepte, mens kan omtrent elke woord ontleed eenvoudig net van sy woorde. So wat hier gebeur, hy sê die tabernakel en die offers, brei vir ons baie duidelik die versoeningswerk van Christus uit. Dit wys vir ons en dit gee vir ons een grondslag, een fundament van die kerk van vandag. Met ander woorde, hier is relevant. Daar is een boodskap vir die Nieuwe Testamentiese kerk in die Oud Testamentiese uitleg van die tabernakel en die uitleg van die offers. En dit is ter gevolg nie net van die kerk belangrik nie, maar vir elke individu. Want die kerk moet eerstens rein wees. Ons is rein gemaakt, ons is gewas deur sy bloed. En so moet ons voortdurend geheilig word, al hoe meer en al hoe meer geheilig word. Dit is precies hier die offers, dis wat het uitbeeld, dis is wat dit vir ons hier uitlee. So wat sê hy, die offers verklaar ook hier die versoeningsweg, die volle raad van God, dit beteken vir ons, van die brandoffer tot en met die skuldoffer, met ander woorde, Leviticus 1 tot Leviticus 7, wys vir ons die koms van Christus na die aarde uit, tot en met die soendood van die kruis van Golgotha. Omgekeerd, stip die offers van die skuldoffer tot by die brandoffer, vir ons die weg van versoening en toerusting as mens uit, tot en met die volle oorgawe, toewijding en toerusting aan God vir sy diens. So wat hy hiervan praat, ons sal later die detail daarvan sien, maar die offers het 2 ordes, van hoofstuk 1 tot hoofstuk 7, is daar vir ons 'n boodskap wat verklaar word, Godse uitreiking na die mens. So dit is, kan mys nou maar so sê, van die hemelse perspektief tot en met die aardse perspektief. Ons orde, soos wat ons die offers in ons lewe beleef, en op daar die tydstip in ons geestelike lewe kom, is eerder van hoofstuk 7 terug na hoofstuk 1. Want sien, ons is hier aan die einde, en ons moet hiernatoe werk, want God is absoluut heilig. Die brandoffer praat van algehele oorgawe. Dit wys na voortdurende reiniging. Jy moet hier al daardie stappe kom, voortdurend gereinig word, sodat jy gemeenskap met God kan geniet. So verstaan julle hierdie aspek. God se oogpunt kyk so, al hierdie dinge wat moet geskied, dat daai sondaar met my gemeenskap kan hê. Ons kyk aan hierdie kant, al die dinge wat ons moet kry, om wat ons deur moet gaan, om gemeenskap met God te geniet. So verstaan julle hierdie 2 verskillende ordes. Kyk gou vir ons, die teken vir ons, van die brandoffer tot die skuldoffer. So hoe kan ons van die brand, hoe kan ons verby die brandoffer uiteindelik beweeg na God toe, die koms van Christus na die aarde toe, tot en met die soendood van die kruis van Golgotha, daar die hele pad wat hy gewandel het, om vir ons daar die prys, grote prys te betaal. Hy was algeheel oorgegewe aan God. Hy het nie verloor nie, maar uiteindelik begin mes dan by die sondoffer in hoofstuk 7. So hy het vir ons die sondoffer geword, so dat ons deur die sondoffer na die volgende offers toe kan gaan, die volgende offer, dat ons op die einde algeheel oorgegewe aan God kan wees. Sien julle hoe prachtig word het eindelijk uitgebeeld.
So, dis kom ek sê, ons gaan nie hierdeur hardloop nie, want ons gaan kosbare waarhede mis. Ons is nog net by die woord vooraf. So nog eers by die diepte van die werke jy uitgekom nie. Kyk die kosbaarhede wat hier vir ons opgesluit is. Omgekeer stip die offers van die skuldoffer, na die aanvanklike offer tot by die brandoffer, vir ons die weg van versoening en toerusting as mens uit, tot en met die volle oorgawe, toewyding en toerusting aan God vir sy diens. Ons sal sien, dit is Godse doel met die hele verlossing. Ons is nie gered as 'n brandpolis nie. Jy is nie net gered om die hel te ontsnap nie. Jy is nie net gered sodat jy net kind van God kan wees nie. Jy is gered met 'n doel. God wil jou reine, God wil jou heilig, dat hy jou kan gebruik. Dit is wat hier die hele versoening van God stop nie net. Okay, jy is nou gered nie. Die offers gaan aan. Sien julle, die Here al meer intiemer verhouding met ons. Dan praat hy van die priesterwyding. Dui vir ons aan hoe hierdie verdiepende oorgawe prakties ons deel word. Dat ons wel in praktyk dit kan beleef, terselfdertyd spreek dit vir ons die volle implikasies daarvan vir ons lewe en diensbaarheid uit. Priesterwyding praat van totale reinheid, totale heiligheid. Die priesters moes algeheel heilig en rein wees om vir God te werk. Kyk daardie vir ons die praktiese boodskap en heiligmaking. Ons moet rein wees en heilig wees om bruikbaar te wees vir God. Hoekom is ons baie keer, kan ons nie bruikbaar wees vir die Here nie? Want ons is nie rein nie. Verstaan julle dit? Okay. Opmerking, Nora gemaak. U sal opmerk dat van die inhoud oor en weer deels herhaal word, tabernakel, offers en priesterwyding oorvleel sodanig, dat het moeilik vir my sou word. Het ook jarenlang intensief, dis sy woorde, Dr. Willie se woorde, met Explore the Book, want jy sit Le Baxter omgegaan, sy invloed sal gevolglik sterk deurskemer, vooral ook met die twee lynsketse wat ons sien in op bladsy, kom ons kyk, op bladsy 30. Sien jy, daar is die pijltjies wat ek hierso so uitgebeeld het. Want hy, dis nou daar die pijltjies. Die beeld van Christus oor na die verlore mens en die verlore mens weer terug na die beeld van Christus. Sien jy, het raak daar op bladsy 30. Nou hierdie skets is geleen van Sitlo Baxter af. Ok, dit dien ook hier vermeld te word, wat verwysings en aanhalings is uit die skrif, deurgaans uit die 53 vertaling gedoen. Met dank. Ons kyk dan na die tabernakel, die offers daarmee saam, dan die toewyding aan God, sy plan en doel met sy volk, en ons met die priesterwyding, in die priesterwyding. Hier spreek hy vir ons versigtiging van sy hart en gebed uit, mag die Heilige Gees hier die waarhede vir die oopbreek en die toewyding verdiep. Ons gaan begin met die oorleidende oorsig. So mag dit julle gebed wees, dat die Here hierdie waarheid vir julle sal verdiep in julle harte, dat ons sal raak sien. Wat is Godse plan ook met sy hele heilsplan? Wat beteken dit vir ons? En hoe kan ons dieper en nader aan die Here beweeg tot sy diens? Mens voel al of mens kan al loppe. Dit is so diep hierdie werk. Maar kom ons delf hierin en mag die Here ons ook ryklik sien. Ok, hierdie is die heilsgeskiedenis, oorleidende oorsig, so wat beteken heil? Ons begin by daar die eerste aspek van die eerste woordjie. Wat beteken heil? Ek verstaan nie die Engelse taal van jou. Heil, ja. Salvific plan. Saligheidsplan. Dit is Godse saligheidsplan heil, ons noem die Here ons heiland, hy is die een wat heil aan ons gebring het. Kyk, ons maak het geoop vir dan nou. Okay. Ja, dis julle boekie, ja, maak asjeblief. Ek dink nogal regtig ons moet kyk om... 'n type van 'n
'n skinkbordjie vir elkeen te maak, dat ons daar so op kan druk en ons sal 'n plan bietjie maak. Jy sien, dis nou goed. Alright, so ons gaan bietjie kyk. Julle is welkom, as julle so iets wil saambring op te druk, julle is welkom. Gesien by PNA vir ding, en op daar die klipbords, of hoe ook al. Ons kan bietjie dit kry, dan kan ons daarop op werk. Ok, in elk geval, die hels geskiedenis. So dit is die geskiedenis van Godse heil, wat hy openbaar aan die mens, en wat hy deel aan die mens. So, die Here se saligheid is nie vanaf die Nuwe Testament nie. Jy het seker dit al agtergekom. Goeienaand. Welkom hierso. Soos vir jou boekie. Ons begin nou op bladsy 1. Ok. God se heil wat aan ons geopenbaar word, begin nie by die Nuwe Testament nie. Ons kan baie leer van die saligheid wat die Here ons aanbied vanuit die Ou Testament. So kom ons lees wat staan daar so in die eerste paragraaf op bladsy 1. Die woord leer ons dat dit nie die mens is wat God soek of iewers ontdek het nie. Dit is seker baie duidelik. Was dit uit jou vermoë dat jy die Here ontdek het of eweskielik net gesê, o, hierso is God nie. Nee, glad nie. God het homself uit eie wil en eie beweging aan die mens kom openbaar en met die mens begin praat. Denk jy vanaf daar so in die tuin van Eden? Wie was dit, nadat Adam en Eva gesondig het, wie het eerste in 'n gesprek getree? Met wie? God, wat vir Adam vra, waar is jy? Dit was nie Adam wat gesê het, Here, ek is sondig, ek is vuil, red my, heilig my, maak my skoon. Nee, God het vir hom gevra, waar is jy? Net so het God jou aanvanklik kom roep. Sê, maar kyk na jou sondige lewe, jy kort redding. God roep, vanuit sy woord, vanuit die prediking daarvan, vanuit homself eenvoudig in ons harte kom openbaar, God reik eerstens uit na die mens. Julle kan regtig enige tyd hande opsteek. So enig iets is wat ek sê, of enig iets wat jy wat raak lees, moet nie vooruit lees en dan vraag nie, ons kom nog wel uit, maar volg daarom saam en dan kan jy hulle vraag. Ok, daarom praat ons van die openbaringsgeskiedenis, of die heilsgeskiedenis. Alles wat ons mee bezig is, of mee bezig kan wees in die saak van God, moet ons altyd onthou dat het nie ons maaksel of uitvinsel is nie, maar God wat na ons uitgereik het. Is dit vir julle duidelik? God neem die initiatief. Dit is hy wat handel. Hy red en hy skep 'n geslag van God. Johan, sal jy vir ons Eksodus 3 vers 8 en vers 17 lees? Dan kan ons so afgaan na Rinus Malachi en dan Alden Handelinge. Sê vir ons. Nee, jy kan daai vers net daar so uit die boekie lees. Sien julle, duidelik is dit. Dit is God wat besluit het. Dit is God wat uitreik teenoor die mens. Het julle al gewonder, hoekom het God net die een mens gemaak? Maar so antwoord Malachi 2 vers 15. Hoekom het hy nie net die aarde vol mense gemaak nie? Want let op, het hy dan nie een mens gemaak, hoewel hy gees oorgehaat het nie, met ander woorde, dat hy nog mense kon gemaak het nie, waarom die een? Hy het die geslag van God gesoek. Dit is die rede, hoekom God ook so met die mens handel,
En hy het een bloed, het hy al die nasies van die mensdom gemaakt, kyk hoe mooi, dit klink asof dit in een hoofstuk is, maar is die Oud Testament, Nieuwe Testament, van Maleagi oor na Handelinge toe, sodat hulle ook die Here natuurlik kan soek. Dit is belangrijk om op te let, op die openbaringsorde op hierdie verlossingsweg. Kyk, nou is ons besig met regtig in die haarkie van dogmatiek. Dogmatiek, Bybelse leerstellings, en hierdie waarmee ons nou tans gaan besig mee word, is die ordo solitis. Dit is die Latijn, ordo solitis, dit praat eenvoudig die orde van saligheid. Die manier, die orde hoe God red. Verstaan julle dit? Kyk. Volgens Johannes 8 vers 44 is die mens in die greep van die Satan in slavernij van sonde. Daarom is redding onvermijdelijk die eerste wat nodig is. Verstaan julle? Ons word gebore as sondaars, ons word gebore as mense wat God nie soek nie, wat in rebellie is teenoor God. En daarom is redding die onvermijdelijke eerste prioriteit, ons moet gered word. Want kyk, wat sê Johannes 8 vers 44, julle die duivel as vader, en die begeertes van julle vader wil julle doen, hy was een moordenaar van die begin af, en staan nie in die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leuntaal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy een leuenaar is, en die vader daarvan. So dit is hoekom redding vir die mens nodig is. Alhoewel dit een Nuwe Testamentiese tekst is, is dit steeds die waarheid van elke geslag in die Oud Testament, Nuwe Testament heen. Romeine 8 vers, Romeine 5 vers 12 sê natuurlijk ook, dat deur een mens die sonde in die wereld ingekom, en so die deur die sonde die dood, en die dood het tot alle mense deurgedring, omdat almal gesondig het. So dit is die toestand van Adam af en daarna. Elke persoon is dan in hierdie toestand gebore, en daarom moet ons gered word. Hier in Exodus, in sy handelinge met die volk, is natuurlijk God sy handelinge met die volk, word sy heilsplan en doel levend ontplooi. Ek wil net gauw jou opmerking maak, as daar praat van sy handelinge en is in 'n klein letter, beteken dit nie dat het nou nie meer na God verwys nie. Ja, normale standaard taalreëls sê dat daai nie hoofletter moet wees nie. So dis hoekom julle dit so vind, want daai praat van God. Sy handeling, as julle die die Bybels ook lees, sal julle ook nie sien dat daar hoofletters staan by hierdie woorde nie. Vir alles het gaan oor 'n besitlike voornaamwoord. Dit kry nie 'n hoofletter nie. So daar is vir julle Afrikaanse les, ek sal vir julle die prys daarvan net gee, dan kan julle my betaal. Hier in Exodus en handelinge met die volk word sy heilsplan en doel levend ontplooi. Nou dit verskil nie vanaf die skepping nie, ook nie met sy openbaring regdeur die skrif tot en met die Nuwe Testament nie. Dit het dieselfde gebly regdeur die eeue. Hy wil dat ons binne sy heil, binne sy versoening, 'n ander woord, moet leef, om so deur sy uitverkorenis die hele wêreld te bereik. Dit is God se plan. Dit is hoekom dit deur al die eeue heen presies dieselfde gebly het, sodat God ons red, sodat God ons heilig, dat ons 'n uitverkorenis kan wees, sodat ons hier die hele wêreld kan bereik met die evangelie boodskap. Nou julle hoef nie nou te skrik dat hierdie woord uitverkorenis hier voorkom nie. As jy in Christus is, is jy deel van sy uitverkiesing. Die een wat uitverkies is, is Christus. As jy in hom is, is jy deel van sy uitverkore bruid. Die uitverkiesing lê natuurlik in Christus, en ons is dan die uitvloeisel daarvan. So ons het deel van Christus. So dit is nie uitverkiesing tot saligheid, maar ons is salig, daarom is ons uitverkies. Net daar die verskuiwing. Verstaan jy, dit maak jy dit vir julle sin. Okay. Sy my groot gunst doen gedag. Hy kaartjie soek na plek om uit te loop. Kijk toe maar, los hom maar, stap hy weer terug. Kijk, na die volkse verlossing of redding uit die sonde slavernij van Egypte, kom woon of vestig hy onder hulle in die middel van die laar. Hoe het hy dit gedoen?
Hy natuurlik, dit was nog nie toegewees, dit was uiteindelik in die woestyn, toe die volk vanuit Egypte beweeg het, toe hulle mos getrek tot by die berg Sinai. En van daar af het God opdragte gegee, hoe hulle die tabernakel moet oprig, en jy het al seker gehoor dat Omigeri ook praat van die tabernakel as 'n werkwoord, dat God onder ons kom tabernakel. Dit praat van daar die gemeenskap met God, sy teenwoordigheid wat rus in die laar. Dit is die hele verlossing, daarom het hy kom woon onder hulle, in hulle midde, in die tabernakel, sy teenwoordigheid was sigbaar daar gewees deur die rokende wolke wat uit die tabernakel natuurlik in die hemel op beweeg het. Okay. Vandaar gaan sy roepstem uit na hulle om op die versoeningsweg na hom te kom, om as sy uitverkorenes toegewy te word vir hulle diens. So nou praat hy van die wat alreeds gered is, dat hierdie nou as sy uitverkorenes dat hulle toegewy kan word vir hulle diens. So dis kinders van God, sodat hulle nou verder toegerus kan word, geheilig kan word, om vir God diensbaar te wees. So verstaan julle nou. God het hulle gered uit Egypte uit. Hulle is sy volk. En nou op hierdie heilsplan, nou het God sy heilsplan gestop, toe hy ons kom red het. Glad nie. Die heilsplan van God beweeg tot by verheerliking. Dit gebeur as ons sterf. As die wegraping plaasvind en ons siele word bekleed met ons verheerlikte liggame. Verstaan julle? So hier die heilsplan van God, wat begin waar ons sondaars is, dit eindig tot in alle ewigheid. So nou het hy hulle verlos, nou is hulle volk van God, hy het onder hulle kom woon, en nou van hierdie posisie, hy het onder hulle kom woon, roep hy hulle voortdurend tot heiliging en toerusting tot sy diens. So sien julle wat hierdie paragraaf vir ons sê. God red jou nie net om jou daar te los nie, hy roep jou tot uiteindelik dienswerk. Dis die aanvanklike roeping. Hy roep jou van die begin af om vir hom diensbaar te wees. Hy reinig en salf die wat sy wil gehoorsaam. En hulle vorm dan 'n geslag van God, sy uitverkore werktuie, gewillig en beskikbaar vir hom. Ja. Ja. Dis natuurlik in diens van God. So, wat dan jy sê, hoekom ervaar baie mense nie hierdie wil om vir God te werk, hoekom is baie mense nie so actief daarin nie, hulle is nie gehoorsaam aan God nie. God se roepstem roep hulle voortdurend, om meer en meer beskikbaar vir jou te wees. En in ons context, hoeveel keer is daar van die kansels af geroep, vanuit God se hart, om getuienis te wees vir hom, om mense te vertel van die evangelie boodskap. Die Heer het jou nie gered, sodat jy net nie hel toe moet gaan nie. Hy het jou gered, dat jy 'n werktuig kan wees, bruikbaar in sy hand. Daarom moet ons voortdurend ook boodskappe vanuit die kansel hoor, sodat ons geheilig kan word, gereinig kan word, dat ons voortdurend meer en meer toegerus kan word vir ons dienswerk. Sien julle hoekom is hierdie hele aspek belangrik? Voortdurend onder die klank van die woord te kom, voortdurend die stem van die Here te hoor, wat roep vanuit die Bybel, dit is die hele doel. Het enig iemand vra tot op dusver? Dis redelik duidelik, selfde sinne word redelik net in ander woorde baie keer herhaal, so ons gaan deeglik bewus wees wat hier aangaan. Ok, kom ons begin, verlossing en redding, daai orde was nou net vir ons gegee. So, jy is van sondaar af geroep tot bekering, so is die beeld van die volk wat uit Egypte uit gered is in die woestyn, om uiteindelik hulle in Kanaan te plaas. God het hulle ook nie gered om te sterf daar in die woestyn, hy het hulle gered om die beloofde land, wat die Here alreeds aan Abraham beloof het in Genesis hoofstuk 12,
dat hulle daar die beloofde land in besit kan neem. So dis wat nou eenvoudig net gesê word, van daarso tot algehele oorgawe, tot uiteindelik by verheerliking. Dis eenvoudig net wat gesê is tot op dusver. Ok, kom ons staan stil by verlossing. Soos hierbo genoem, is die heel eerste wat nodig is om by 'n verhouding met God uit te kom, is verlossing uit die slawerny van sonde. Dis so eenvoudig. Dis so eenvoudig. Hoe kom ek in 'n verhouding met God? Ek moet verlos word van sonde. Want 'n mens is gebore in slawerny van sonde. Ja, die kwaadsprekers, die leenaars, doen dit van geboorte af, want in sonde is ek gebore. Daarom word die volk, ek praat van Israel, sy is nie besig hier met Israel visie nie, daarom word die volk uit die slawehuis van sonde, uit Egypte verlos, om volk van God te word. Kyk wat staan daar so in Exodus 19, 1 Konings, 1 Petrus en Jakobus 1 vers 18. Kom ons begin, so, kom maar aan hy Gerard. Sien, het klink asof hier die uit die selfde hoofstuk uit moet kom. Dit is Godse plan deur al die eeuwe heen om te red en natuurlik om af te sonder uit te verkies tot sy diens. Dan gaan weer het al skok, maar ons glo nie uitverkiesing. Uitverkiesing tot dienswerk. God roep mense en hy plaas 'n roeping op sekere se lewe om vir hom diensbaar te wees. Dit is daar die salving waarvan gepraat word, dit is diegene wat gehoorsaam is aan die roepstem van God, dit is natuurlijk God wat hulle ook roep tot sy diens. Ok, so ek wil nie hierdie nou skrik en nou wonder waarover praat ons nie eenvoudig van dit. Ok, kom ons hanteer die doel met die verlossing. Reg by die begin vind ons ook die rede vir hierdie verlossing. Godse werke is altyd doelmatig. Dit blyk dat die redes na vore kom. Eerste, die volk is verlos om te dien. Konrad en Daniel, sal julle vir ons daar die twee teksverse voor asseblief. Sien julle hoe duidelik is dit? Hoekom het die Here opdrag gegee vir Moses? Laat my volk trek, dat hulle my kan dien. Sien julle, sy verlossing is doelmatig. Dit is nie net iets bloot abstract nie, dit is iets doelmatig. Dieselfde, hy praat van uitverkorig slag, koninkepriester om heilige volk, volk as eiendom verkry, om te verkondig. Sien julle daar die doel, jy is nie gered net sommer maar net, jy is gered vir 'n doel. Ok, die tweede rede wat ons kan sien dat God se verlossing altyd doelmatig is, God wil deur hulle die wêreld bereik. God wil hulle gebruik in die uitvoering van sy heilsplan aan die hele aarde. Hy wil sy heil oor die hele aarde bekend maak, hulle moet sy naam oor die hele aarde verkondig. Ek hou gou vir daar julle daardie verse voor, Exodus 9 vers 16, maar juist hierom het ek jou,
praat met Farao, nog laat bestaan, dat ik jou mijn kracht kan toon, en dat hulle mijn naam op die hele aarde kan verkondig. Die vraag komt natuurlijk naar ons voeren. Hoekom het God Farao's hart verhard? Eerstens, moet ons toch zien, God het Farao's hart niet verhard rondom zaligheid nie. Hy het sy hart nie verhard, dat hij om niet kan red nie. Dis nie waar het gaan nie. Daar die verharding van Farao's hart, is om die volk niet te laat trek nie. Dit was die verharding geweest. Hij het sy kans gehad om tot bekering te kom. God het om nie van die begin af sy hart verhard en oor sy saak, en so hy kan nooit gered word nie. God het sy hart verhard, zodat God zijn naam op die hele aarde kan verkondigen. Onthou, Egypte was die wereldmoondheid geweest. Hulle was die Amerika van daar die tijd geweest. Als daar uiteindelijk nou een nasie vastgevangen is in die harkie van Amerika, onder slavernij en daar die dwangarbeid, en een kleine ou volkie word verlos uit die machtige Amerika, die wereld zal notitie neem. Dit zal op elke nieuwskanaal wees. Dit is precies wat hier gebeur het. God het sy volk kom red, sodat juist, hy het hulle geplaas in hierdie groot wereld, wereldmoondheid, hierdie groot machtige nasie, sodat hy sy kracht daardoor kan wys, want hy is een machtige verlosser wat kan verlos. En hy kom al sy volk daaruit, sodat die hele wereld daarvan weet. Wat het gebeur toe Josua uiteindelik in die beloofde land ingekom het? Wat was Rahab se woorde gewees? Ons het julle toe al gevrees. Toe ons gehoor het van hierdie gerugte. Toe ons gehoor het van hierdie God van Israël, wat hierdie machtige ding gedoen het. Toe het ons al gevrees. Maar toch was daar diezelfde type wete en vertrouwen en geloof rondom hierdie verlossing niet zo pertinent in die harte van sy volk geweest nie. Tragisch. Sien, hierdie hele wereld bereik geld ook later vir die kerk. Maar ek gaan hier stop. God het nie nou eweskielike sending hart ontwikkel in die evangelies nie. Dit was sy plan van die begin af. Abraham se verbond, zodat die nasies deur jou geseën sal word. Die verlossing uit Egypte uit, dat hulle my naam op die hele aarde kan verkondig. God het nog altijd die evangeliese hart. Markus 16 vers 15 sê, en hy het vir hulle gesê, gaan die hele wereld in en verkondig die evangelies aan die ganse mensdom. Lukas 24 vers 47, en bekering en vergeving van sondes in zijn naam verkondig word aan al die nasies van Jerusalem af en verder. Dit is Godse wil vir sy kinders, om die wereld met sy verlossingsplan in te gaan. Maar hoe doen hy dit? Natuurlijk sy kanaal, sy derde rede, hoe kom ons sien, God het altijd de doelmatige reden. Sy kanaal is een gehoorsame, geheiligde volk of kerk. Dit is Godse plan. Godse doel en plan moet gekanaliseer word. Hiervoor het God een gereinigde, geheiligde en gehoorsame volk nodig. God stel hom nie aan sy volk of aan die wereld bekend in die beeld of afbeelding of offers nie, slechts sy naam. Let op dat Deuteronomium 4 vers 15 en vers 16, wie kan dit gauw voor ons opzoek? Enig iemand, niet allemaal gelijk nie, alsjeblieft. Thank you.
geen verschijning, geen beeld, geen gelijkenis of afgodsbeeld nie. God het homself nie so kom openbaar nie. Daarom is dit natuurlijk teen sy wil, teen sy gebooie. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Heer, jou God, is die jaloerse God. Verstaan, God het homself nie so openbaar nie, so kon jy hom so aanbid, as die manier nie. Dis afgodsoffers. Hulle aanbid God op een verkeerde manier. Hulle meen natuurlijk, Maria is nou die, ja, maar sy, hulle bid ook nie noodwendig direct tot haar nie, hulle bid tot hulle oupas wat die Heere gedien het, en hier die oupas bid weer voor en toe in die geslachte, en so uiteindelik kom hulle in by die heiliges, en hulle bid tot Maria, want sy kan nou Jesus half sag maak, dat hulle hier gebeure kan hoor, en dan gee sy hierdie gebed vir hom, en hy bid dit tot die Vader. Ja. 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 Maar weet jy, hoekom is hy sy stapje vir hulle so belangrijk, want dit maak wins. Ja, nee, hulle ken nie, hulle vat wat ook al gesê word en neem dit aan as wet. Bybels is letterlik in slot en grendel toegemaak in die donker middeleeuwe. In die Bybel toegeketting in die kerk en dan die priester gekom het oopgemaak en dan het hy vir hulle gepreek. So sy woord is wet, of hy nou daaruit preek of nie. Hulle weet jy waar aan gaan nie, hy het net gepreek. Ja. Maar as nie, kom ons maak ons Bybels oop nie. Ok, die laaste sinnetjie op plaatsy 3, dit sou die aandag van sy naam aftrek. God wil self in sy volk sigbaar wees. Hulle dra sy naam, dit is die boodskap, en dan werk God. Esegiel 20 vers 41 sê, en ek sal my en julle as die heilige laat ken, en voor die oë van die nasies. Hoofstuk 28 vers 25 sê, en ek my in hulle as die heilige laat ken voor die oë van die nasies. Paulus bevestig dit in die Nieuwe Testament en sê in Galasiërs 4 vers 19, my kinders, vir wie ek weer in baringsnood is totdat Christus in julle gestalte verkry. Dan moet hulle in sy woord bly, dit moet ryklik in hulle woon en hulle moet groei in gelykvormigheid aan hom. Sien hulle dadelijk vinnig weer eens die doelmatigheid van redding, redding koms deur sy naam, en nou moet ons gelijkvormig word aan sy beeld, om bereikbaar te kan wees vir hom. Alright, dit is redelijk baie duidelik. So, kom ons som op, ons gaan stop, ons sal volgende week aangaan by 1.2.3.1. Nog baie punte. Maar hier is regtig baie punte gemaakt, maar ek dink die belangrikste punt is natuurlijk, die Heer het jou nie net gered, net dat jy kan rustig wees nie. Die Heer het jou nie gered, net so dat jy nie in die hel moet wees nie. Die Heer het jou gered om in een verhouding met hom te wees. En hierdie verhouding, ek het goeie nies en slechte nies, het gaan nie net oor jou nie. Het gaan eindelijk baie min oor jou. Die Heer wil jou juist gebruik, om jou te reinig, om jou skoon te maak, dat hy jou kan gebruik. Want die Heere, ons sal sien, hier sal kyk, gehoorsamheid is ononderhandelbaar. Hy eerste sinnetjie, ons gaan wel dit in die detail volgende week hanteer, een gehoorsame kerk is die duidelijkste beeld van Christus. Ons moet gehoorsam wees aan Godse gebooie, ons moet rein wees, ons moet gehoorsam wees aan sy opdragte, wat wel sê, wat ons die evangelie moet bring. So ek wil julle uitdaag,
om in die week met iemand te praten over die evangelie. Tenminste, een persoon. Ek weet, dit is, daar kan mens een wonder, maar hoe? Hoe doen ek dit? Jy ken die evangelie. Jy weet wat is die evangelie. Maar hoe het jy geleer swem? Het jy al die boeken gaan opswaat, het jy in die water geklim en jy het geswem. Tenlik is al iemand dat jy gewys het, jy maag jy maar opgehou het en jy het geskolp en gesparkel naderhand, maar toe kon jy naderhand self swem. Maar jy moet in die water kom. So, kom tenminste in die water, deel die evangelie, en as jy nie weet hoe nie, deel jou eie getuienis, hoe die Here jou siel gered. Eenvoudig so, ken jy God? God van die Bijbel wat jy wil red. Hy het sy liefde aan geopenbaar deur sy seun, want hy gesterf het aan die kruis vir ons sondes. Ek het dit besef, ek is 'n groot sondaar en ek is deeglik steeds daarvan bewus, ek het hierdie gebooie oortree, het jy al die gebooie van die Here oortree. Sien, die gebooie is natuurlik die manier hoe ons kan weet wat is sonde. Sonde is straf, is die dood, dit is die hel, as 'n manier hoe ons hierdie hel kan ontsnap, en hoe ons bereikbaar kan wees vir die Here. En dit is natuurlik in die persoon van Jesus Christus, wat vir ons sondes gesterf het. Sien, as die eenvoudige evangeliese aanbieding. Ons ken die evangelie, so ek daag julle uit. Een persoon, gaan praat met een persoon in hierdie week, dan kan ons bykie praat, dan kan julle bykie vraag, maar dit het ek ondervind, dit was my moeder, dit was so, dit was my moeder, hoe kan ek hierdie benader, hoe kan ek benader as iemand agressief is, hoe kan ek benader as iemand so, so dan kan ons bykie ook verder daarover praat. Alright, hier enige vraag in hierdie boekie, is duidelik. Right, dit is baie diep, baie kostbare waarhede, en ek hoop regtig dat hierdie boekie vir julle ook verder tot seën sal wees. En is die stilse wat julle nou was? Is gees? Ja, baie om in te neem, nee, my brein klop ook nader aan so. So dis kom ek gesê, ok, kom ons stop by hierdie punt. Ons wil nie hier wel met waarhede verlore gaan. Maar ek denk, het was nog die voortdurend, die selfde herhaling, die Here red jou om jou te gebruik. Die Here red jou om jou te gebruik. So dit is die boodskap dan natuurlik vir vanaand. Die Here het jou gered en hy wil jou gebruik. En ons sal ook nog sien hoe kom ons uiteindelik by daardie totale plek uit wat ek werklik vrug kan dra in bediening van die Here. Ons kom nog daarso, maar tot dusver, een siel. Net een siel hierdie week. Alright. Wie het vir ons laas week afgesluit? Hy Leonardus. Hy het vir ons afgesluit. Dit is een van die drie dames. Dit is een van die drie dames. Die hele vrymoedigheid om vir ons af te sluit. Wie wil vir ons afsluit? Amen. Baie, baie dankie, ons waardeer dit.